Afrikaans.com, jou tuiste vir alles oor Afrikaans. Dit is 'n koue oggend net voor die Papa Chef Show, Road Show, en ons is nog steeds in die Laagveld, en ek moes net vinnig kom loer het, hoe lyk dit by die Dinosaurus Park. Nou kyk hierso, van my grootste herinnering as 'n kind, was om op hierdie groot dinosaurusse te baljaar. Ek het my kinders al 'n paar keer hiernatoe gebring, maak seker, as jy in die Laagveld is, kom sê jy hallo hierso, en bring hulle vir hierdie absolute goeie ervaring. Maar nou eers is dit tyd om reg te maak vir ons kuier vandag, net hier op die Papa Chef Show. Geniet op! Welkom by die Papa Chef Show in vandagse program. Media Royalty, lekker bekke stichter en legende in die Laagveld, Marius Bakkes. Pakkiesa wenner, opkomende sanger met haar nieuwe enkelsnit Verdwaal, Melanie. En jou gasheer, Pieter Malan, alias Papa Chef. Dit is die lekkerste koskeier elke week net hier op Afrikaans.com en op jou gunsteling radiostasie. Dankie dat jy saam met ons keier en vir die volgende rukkie gaan ons alles kos gesels net hier op die Papa Chef Show. Kom spring sommer dadelik weg en vind uit wie is ons spesiale gas wat saam met ons keier vandag. Hoi, my naam is Melanie en julle mag my dalk gehoor het met my nuwe enkelsnit Verdwaal wat uit is. Ek sing vir omtrent 10 jaar en ek is nou net 'n jaar in die professionele industrie en ek keier hierdie week op die Papa Chef Show. Kos is vir my 'n uitdaging om te wil eet. Ek sukkel soms omdat ek heeltyd aan die gang is en omdat ek so baie het om te doen. Ek moet heeltyd van een plek na die ander plek te wissel en daar wees en so ek kry nie regtig tyd om te eet nie. Kos is wel vir my lekker, so ek sal net sommer iets langs die pad kry en dit net geniet, ietsie kleins om aan te nibbel, maar om groot te eet, nie my ding nie. As ek 4 mense moet nooi na my kospartytjie toe of hulle nou lewendig is of nie lewendig is nie. Ek glo Freddie Mercury, Michael Jackson, Whitney Houston en my pa. Die Papa Chef kombuis word moontlik gemaak deur Be Well. Baie welkom by die Papa Chef Show, Melanie. Oh, baie dankie, dit is 'n voorreg vir my om hier te wees. Ek is so opgewonde om jou te kuier vandag. Ja, ek is net so opgewonde. Ek hoor jy het al groot prestasies onder jou naam. Onder andere die Pakkiesa toekenning. Vertel ons gou daarvan. Yes, nee, dit is 'n kompetisie. Dit is heel eerste jaar wat hierdie kompetisie gestig was en hulle het die geleentheid gegee vir klomp kunstenaars om jy weet hulle talente te kan ontwikkel. So het ek verlede jaar gewen en ek was die overall winner, die vocalist wenner. Wow. So klomp pryse gewen om my enkelsnit vry te stel, musiekvideo en om musiek te kan studeer. So dit is vir my 'n wonderlike prestasie. Ja, dit is great. Dis fantasties. Nee, kyk, dan moet ons ook vandag 'n feesmaal maak in die Papa Chef kombuis. Nou, ek voel geïnspireer vandag en ek weet nie of jy van kookkos hou nie. Maar ja, ek wil sommer so 'n bietjie van my sonnaagmaaltafel met almal deel vandag. En dit is so eenvoudig en maklik om te maak. So ek gaan jou leer om hierdie dis te maak vandag en dan gaan ek vir julle leer om hierdie dis te maak net hierna. Die Papa Chef kombuis word moontlik gemaak deur Be Well. Nou gaan ons begin kook hierdie Papa Chef kombuis. Wat ek jou gesê het, sonndagmaal. Vertel my eers, wat beteken sonndagmaal vir jou? Weet jy, dit is, sonndag is ons rustdag. So, dan by die huis, dan maak my pa lekker bord kookkos met al die groentes, 'n vleisiekie en dis net letterlik, dis heerlik. So, dan is dit ons rustdag en lekker bord kos, ons eet gewoonlik so middagete en dan hou ons vol tot die heeltemal, tot die aand toe en dis net, sit lekker om kookkos te eet. Wie was die lekkerste vir my van 'n sonnagmaal? As ons nou so 'n bietjie van die bout oor is, daai sonnag aan toebies wat jy daarmee maak. Het ooit so iets beleef? Nee, ek het nie so iets beleef nie. Nee, dan was dit nog nie 'n sonnagmaal gewees nie. Wel, dan moet jy my wys. Ek gaan jou wys. So met hierdie as daar oorbly, is die lekkerste daarmee om na die tyd 'n toebie te maak. Maar ek gaan net eers wys hoe om dit te maak. Okay. So baie vinnig wat ons nodig het voor is 'n pokbelly. In die begin. Nou, 'n ding met 'n pokbelly, en dit het ek oor die harde manier geleer. Daar's twee maniere om dit voor te berei. Eerste manier is, as jy nie die vet wil crispy hê aan die einde, as jy nie daai krake vet wil hê nie, jy hou meer van die vet wat net uitgekook is, en baie mense hou, hulle sê amper toffee vet, noem hulle dit. Okay. So as jy aan hom byt, jy kan hom trek, maar hy moet sag wees en in jou mond amper smelt. Dis een effek wat jy kan doen. As jy daai metode gebruik,
dan kan jy 'n saus gebruik waar daar baie suiker in is. Hy kan natuurlik karamelliseer, ja. Baie lekker om goed te maak soos appelkoos, hannepoot, sherry in die bakproses. En dit maak hom lekker karamelliseer en breek die vette af en maak het sag in die bakproses. Dit klink heerlik. Nou, baie mense maak gewoonlik daai metode vir pokbelly. En dan as hy uitkom, is hy pik swart aan die buitekant en die vet word dan nie krakerig. Jy wonder hoekom. Dis omdat hierdie vet niks van daai soek nie. Okay. So dis die twee verskillings wat ons sure. het. Okay. Nou wat ons gaan doen is, ek gaan vir jou sê, hoe gaan ons om krakerig kry in bros? Dis wat ons soek vandag. So, baie eenvoudig, boop, net lekker sout en peper. Ons gaan ons van ons vriende se Bewell canola olie net so bietjie onderkant in die bakplaat sit. Mm-hmm. Lekker eie aan die kant en dan gaan ons op 'n baie lae hitte in die oond hou. Okay. So vir 140 by 140 grade, trend vir 2 tot 3 ure, baie stadig. En in die einde gaan ons die oond se temperatuur van bo af net 'n bietjie opstoot. Hmm. Nou die lekkerste lekker van hierdie pokbelly, as hy op daai lank en stadige manier gaar gemaak word, is om daai vet af te gooi en jy kan daai vet altyd gebruik in ander goeders. Precies. Nou, het jy al ooit dik geklopte vet van hierdie geëet? Ek het al. Het ja, jy? Ja. En as jy 'n bietjie sout bysit, yep. en as jy nog 'n bietjie van daai vet bykry, daai is hy vir my heerlik. Dit is nou heerlik. Ons gaan nie dit vandag doen nie. Okay. Ek sal vir jou 'n potjie van die vet saamstuur. Okay, jy kan dit doen. Jy kan dit doen. Ek gaan vir jou vra of jy dan intussen tyd kan begin met ons eerste bydes. Okay. Nou, ons eerste bydes wat ons bymaak is 'n bietjie moderne weergawe van boerebone. Mm. Boerebone, geel sout, aardappels, eie, die groen boontjies, fyn gekap. Almal ken daai resep. Ja. Bietjie grove sout en peper. Lank en stadig in 'n potjie. En dan wat ons gaan doen is, ons gaan hom 'n vinnige blits gee en 'n lekker puree met dit maak. So, daai smaak van die boerebone, maar nie so grof nie. Ja. Sommige. Nee, okay. So wat jy kan doen daarvoor, ek gaan vir jou mes gee. Jy kan hierdie boontjies vir ons net lekker fyn sny. Ek het al klaar die ei vir jou gedoen daarso. Dankie. En dan jou aardappel, net vir daai bindingproses saam met dit, net lekker ook in blokkies sny. Okay. En dit is natuurlik 'n baie goeie wenk. Baie mense wonder ons op by die huis, hoekom word my groente nooit gaar nie? Want hulle is nie ewe redig gesny nie. Ek so maak seker as jy begin met die proses, almal is in dieselfde blokkie vorm. Maak sin. Okay, ek gee vir jou mes vir daai. So, wees versigtig daarmee. Ja. En vertel my, wie het kos gemaak by jou huis? So dit was my pa wat altyd gekook het en my ma het eers op 'n latere ouderdom van haar wel van haar ouderdom het sy eers begin leer om te kook want ons het alles by my pa geleer. Maar hy maak die heerlikste kos. Hy sal altyd iets nuuts wil probeer en ons mag nooit weet wat hy maak nie. So dis altyd 'n verrassing, maar dit is maar sy manier van dinge doen. Nou, wat is jou mees gunsteling herinnering as 'n kind van jou pa se kos? Wel, ek meen, hy het vir my elke middag na skool, het hy vir my omtrent enigiets gemaak wat ek wou gehad het. As ek gesê het, ek wil eierbrood hê met stroop, dan het hy dit vir my gemaak. Eierbrood soos in French toast? French toast, ja. So, of hy sal vir my 'n lekker broodjie maak, met chicken en mayo op, en hy het my regtig net bederf met baie kos, elke dag. Ek was omtrent 'n pokkeltjie toe ek klein was. Ek het baie geëet, want my pa het altyd my kos gemaak. Ek glo dit nie. En baie sjokolade is. Okay, ons gaan hierdie parkie in die oond kry, want ek wil definitief meer van dit weet. Okay. Terwyl jy hierdie kant aangaan. So ons is net hierna terug en dan vind ons meer uit van daai stories. Bly gerus geskakel net hier op die Papa Chef Show. Die Papa Chef Kombuis word moontlik gemaak deur Bewell. Kijk, ons het nou lekker hier so al begin kosmaak, het begin al lekker te ruik. Die vark begin sommer so vinnig sy karakter te kry. Yes. Nee, die boontjies is fyn gekap, aardappels, dit is binnenkant die poikie. Ons los het nou aan die een kant daar so. Wat ons gaan doen is baie eenvoudig, beet, wat ons 'n klein bietjie van Bewell so olyfolie gaan opsit. Hierdie canola en olive oil blend, en nou dit is die gesondste olie wat jy in jou lewe kan kry. Ek gebruik dit ook. Gebruik jy dit ook? Ek doen eintlik. Regtig? Dit as ek kos maak. Dis baie goeie nuus. Wat baie skaars is. Maar ek gebruik dit. So wat ons gaan doen is bakplaat. Ek gaan jou wys hoe maklik is dit. Daai daar so in. Klein bietjie van die olyfolie. Sout en peper.
Wynand, sê my 'n bietjie, hoe begin dit vir jou te ruikie binne? Volgens die score wat ek gelees het, het ek gesê, ek moet nou, dit moet sê, dit ruik vreselik lekker. Nou sê vir my, hoe lyk 'n sonnagtafel dan by julle huis? 'N sonnagtafel by ons huis, jy weet, as jy op 'n sondag die yskas oopmaak, en jy sien die blink bak, met die duitjies bo op, yes, dis daarom maar 'n mooi gesig. Die bietjie wat oorgebly het van die vorige aand, hè? Dit werk vir my ook, die braaivleis, vir alle koue choppie, volgende dag, is so lekker. Ek wil meer van jou leer ken, maar ons moet hierdie kos klaar kry, en dit is 'n sonnagmaal, so daar is baie werk wat hier moet ingaan. Joris. So ek dink, jy moet iemand in die gehoor kry om ons te kom help om hierdie te doen. Iemand wat ons saam met ons wil kook in die gehoor, is daar iemand? O, daar is ons iemand. Net ek. Ja, kom ons kry, geef maar lekker aan die klap. Baie welkom in die program. Baie dankie. Wat is jou naam? Ek is Lisa van Rooyen, maar nie die Lisa van Rooyen met die rooie hare nie. Lisa met die wat swart haar. Nou, donkerbruin tipe. Okay. Lisa met die donkerbruin hare, van waar af is jy? Ek kom van Nelspruit af, of ek bly in Nelspruit, maar ek kom van Pretoria af eintlik. Baie welkom by die Papa Chef. Baie dankie. Dankie dat jy ons bietjie gaan uithelp vandag. So, wat ons wil doen is, ons gaan hierdie beet net verder bietjie liefde gee, dit in die oond insit. Hierdie eitjies wat hierso is. Ons varkie wat daai kant is, as jy hom lekker begin ruik, sit jy vir my daai eie daarby. Okay. En dit is al op hierdie oomblik waar jy moet kyk. En dan moet jy kyk dat die kos nie brand nie, want jy weet, boerebone, as hy brand, dan kan jy hom al weggooi. No, it's not good. Ja, so gaan jy vir ons oogie hou oor alles. Sal oogie hou, ek sal check wat aangaan. Baie dankie. Reg. Dankie Lisa met die donker bruin hare. Regtig. Baie dankie. Kom ek en jy gaan kyk daai kant, Melanie. Vat hom weg, Havana. Espanol is een van die 5 moedersause. As ek die ander moet noem, sal ek seker sê Nando's is een van die sause. Wimpy se ketchup is een van die ander sause. En ek ken actually nie die ander sause nie. Ek ken nie die sause nie. Ja, sorry guys. Watse neut is deel van pesto? As ek moet draai, dink ek dit is een of ander almondneut. Wat is 'n demi-chef de party? Actually, ek het nie idee nie. Ek dink as ek moet dink wat dit is, sal ek dink is soos 'n fancy naam vir omtrent 'n kombuis of iets, maar ek het nie idee nie. 'N tongknipper en ek moet nog die aksent nog by kan doen. So dit is dan filet mignon, filet mignon, filet mignon, filet mignon. Welkom terug by die Papa Chef Show, die lekkerste koskuier elke week net hier op afrikaans.com. My gas vandag is die jong nuwe kunstenaar Melanie. Weer eens baie welkom by die Papa Chef Show. Ja, is my lekker om hier te wees. Sê my nou eers, ek vra vir almal, wat dink jy van ons bank? Ek hou baie van. Dis eintlik my gunsteling kleur. Is dit? En hy sit lekker. Het jy hom gevoel? Ek het hom gevoel. Ek het hom uitgecheck. Ek wil hom huis toe vat, maar ek gaan nie. Jy moet maar weer kom kuier. Ek gaan definitief. Okay, die eerste keer as jy goue status kry. Okay. Okay, is dit 'n deal? Dis 'n deal. Sê vir my, jy's 19 jaar oud. Ek is, ja. Kan dit nie glo nie. Jy het jou lewe opgepak, gesê sak en pak, ek gaan stad toe. Ja. En ek gaan nou voltydsanger wees. Ja, dit was seker besonder moeilik geweest. Nee, glo my dit was. Ek het die platteland vir die stadsliggies verruil en my ouers het 'n groot opoffering gemaak. My ma wou saam met my kom bly in Pretoria, want ek het my moeder figuur nodig en my pa het op die plaas agtergebly en hy moes sy besigheid nog steeds aan die gang hou. So dit was maar 'n groot opoffering, maar ek weet dit was die moeite werd geweest. Hulle het alles vir my gedoen en ek sit nou vandag hier voor jou. So ja. Yes, dit is 'n baie mooi storie. Ja. Plaas groot geword,
So is plaaskos vir jou belangrik? Ja, plaaskos is baie belangrik, maar die nageregte is die beste. Dit is altyd 'n bietjie van 'n melktert, smaller melktert. Vertel my daarvan, hoe maak hulle melktert? Traditioneel melktert? Nee, ons maak nie melktert nie. Ons koop dit by 'n ander boer, 'n boer se vrou wat die melktert baie lekker maak. So nee, ons my pa het gesê hy wil daai resep probeer, ja. Maar hy's bietjie van 'n uitdaging. So ja. Boerekos. Wat beteken boerekos vir jou? Jy het gesê bietjie nagereg en alles melktert en alles en dit. Maar as jy moet boerekos vir iemand klassifiseer, volgens jou, wat sal jy sê is dit? Weet jy, daar's so baie wat mense kan sê oor boerekos. As ek byvoorbeeld vir iemand anders wat nie in Suid-Afrika woon nie, moet verduidelik wat dit is, dan sal dit net wees, weet jy, kom kuier net in Suid-Afrika en kom ons maak vir jou boerekos, want jy sal nie spyt wees om dit te eet nie. Dit is net, dit bring soveel liefde, dit bring soveel tuiste en dit bring 'n warm gevoel om te weet jy is by die huis en jy eet hierdie basies in jou taal. Ja. Ek het gehoor jy hou baie van skilder. Ek doen, ja. En as ek jou moes vra om jou gunsteling dis vir ons as skilder, wat sou jy gedoen het? Weet jy, ek sal prons teken. Ek meen, hy het 'n gesiggie op sy eie en dan dis my gunsteling dis om te eet, is prons. So ek dink ek sal hom mooi kleurvol kan skilder of teken, ja. Ons is met die Papa Chef Show, Road Show. Ons is in die Laagveld, jy het al die pad van die stad af gekom vir ons om kuier hierso. Baie dankie. Wat is jou ervaring van die Laagveld tot nou toe? Weet jy, dit is nogals baie bedompig. Ek moet sê, ek awesome, maar dit is wonderlik. Ja, ek meen, dit is my lekker om hier te wees. Ek was nog nooit hier so in die Laagveld nie. So dit is vir my, dit is my pragtig. Dit is regtig pragtig hier, beeldskoon. So gepraat van die Laagveld. Ons is op die Papa Chef Show, Road Show. Ons is in die Laagveld en hierdie tyd van die episode, is dit die tyd wanneer ons 'n plaaslike legende vereer vir hulle wonderlike werk wat hulle doen in die Laagveld. In samenwerking met Afrikaans.com het ons weer 'n plaaslike legende gekies in hierdie program. Kom ons vind uit, wie is vandag se plaaslike legende? In samenwerking met Afrikaans.com, terwyl ons op die Papa Chef Roadshow is, het ons besluit om by 'n sekere handvol legendes te gaan kuier en bietjie meer by hulle uit te vind oor die gemeenskap waar ons by is. Vandag is ek besonder bevoorreg om niemand anders te nie as Marius Bakkes te verwelkom by Papa Chef Show. Ja, dankie, dit is aangenaam om hier te wees. Marius, ek het jou leer ken deur die lekker bekke, want jy ken 'n ding of twee van kos. Ja, nee, ek kom uit die journalistiek en uit die televisievervaardiging en was van die vroeë pioniers wat kos maak programme soos hierdie aan betref en kos het my nog altyd geïnteresseer. En toe ek nou so 12 jaar gelede hier in die Laagveld kom woon, jy weet, en baie betrokke raak by die gemeenskap nie, net, jy weet, was een van die goed wat my baie geïnteresseer het, om een van die kosverenigings, soos ons paar van hulle in Johannesburg gehad het, waar ek my lewe lang gebly het, ook hier te vestig. En ag, ons wil dit so ongecompliseerd maak as moontlik. Ons wil dit Afrikaans hou, want ons het toe gedog, ag man, dit is soveel moeite om nog Engels hoek te praat as jy lekker eet. Kom ons hou dit onder, en ek het 'n stukkie in die Laagvelder, dis die plaaslike koerant waarby ek heel betrokke is, hier as 'n media konsultant, het ons 'n stukkie ingesit. Ons het 100, ons het 50 mense wat vanavond 'n karoo ete gaan eet by 'n ouse kroeg. Sy vrou kook goed. En so het daar 50 mense toe laat weet en hulle geldjies betaal en daar is sommer 'n hele vriendekring ontstaan. Op die ouend was daar groot uitnodigingslys, maar net 30 op 'n keer om eet. So dit was heeltemal en ons het een keer daar by jou gaan eet. Jy het vir ons 'n fantastiese ete een aand voorgesit wat ek baie goed onthou. Hoe voel dit om te weet dat as ek by iemand gaan eet, moet hulle uithaal en wys want die lekker bekke is op pad. Dit is, jy weet, ons sê vir die, ons stel maar die uitdaging aan die man en sê, jy moet die vir ons die spyskaart uitwerk, ons gaan nie kom kies en keur daar nie, maar jy moet vir ons maak wat jy dink die lekkerste gaan wees. En ek moet sê, dan eet jy ook heel lekker. Hoor, want daar haal alles uit. Ons het regtig wonderlike etes. Jy weet, ek onthou toe ek van Johannesburg af Nelspruit toe kom, het my vriende gereeld Kaap toe gaan en Johannesburg toe gaan. En toe sê ek, hier is net soke lekker eetplek om. En waar het so vir ou wat van Kaapstad in Johannesburg kom, eet ek eindelijk van die beste hier in die Laagveld. En dit was altyd nog goeie restaurante, mense wat fyn belangstel in kos. Jy weet, dis ook 'n toerisme bestemming, so mense maak moeite om 'n weiermark as net die plaaslike mense te lekker te laat eet.
Is het moeilijk als je van die stad afkomt om in een gemeenschap zoals in die Laagveld jouw voeten te vinden en dan nou ook, zoals dat ons nou praat, ons soek legendes om mee te gesels goed, en om nou gezien te worden als iemand wat mensen zal zeggen, oh, je moet met Marius praten. Hoe krijg mens dit recht? Hoe krijg mens recht om die gemeenschap te winnen? En te sê, ek is deel van die gemeenschap. Jij moet betrokken raken bij die gemeenschap. Je weet, om dan die achtergrond van een wereld te leren kennen. En dit geeft mensen een groot, om Engelse term te gebruiken, sense of being en sense of place. En dat is voor mij baie belangrijk geweest. En ek het baie moeite gedoen, en jy weet, in die voorreg wat ek gehad het, om ook as een consultant bij die plaaslike koerant te wees, het natuurlijk heel wat bijgedra, want, en het het ook vir goeie stories en goeie materiaal gesorg, en aan my ander voorliefde kos, en dit het dan nou weer in die lekkerbekke gemanifesteer. As mens nou kyk, mens vind uit, jy is hier in die Laagveld, daar is 'n ikoniese landmerk, wat nie meer na gekyk word nie. Ek weet, jy voel baie passievol daaroor. Om daar informatie met die mensen te delen en sê, dis hoe dit gelyk het, dis hoe dit nou lyk. Is het om aandag op hierdie ding te vestig, om vir mense te sê, weet jy wat, kom ons doen iets daar. Kijk, erfenis is my belangstelling, jy weet, en klink is ook belangrijk, omdat ons 'n toeristenbestemming is, jy weet, die grootste, baie belangrike deel van toerisme is, mense wil kom sien, nou, wil erfenis, dit is die ou goudstormloop wat hier plaasgevind, dit kom Pilgrims Rest so 'n belangrike plekje is. Mense wil sien wat in die verlede gebeur het, jy weet, die Griekse ekonomie, so 'n paar jaar gelede heeltemal platgeval het, was al wat hulle deurgedraad nog, hulle erfenisbakens as 'n toerismebestemming of as 'n toerisme attractie. En dit is vir my belangrik aan die een kant, jy weet, dit het 'n kommersiële waarde, maar dit is ook vir my baie belangrik dat dit, vir my eie plesier, jy weet, ons het nou groot moeite gedoen om die ou jogroute, die ou wapadroute weer te gaan naspoor, en speur, en daar was nou vir my niks lekker om so vir 3 jaar, in die veld gaan soek, en wat jy sien die Laagveld, heel my te ander hoek het, jy sien hom soos 'n waa omgeruid, reguit af, nie om die kontour langs, nie, jy weet, en waarspore te gaan soek, en die hele legkaart, weer aan mekaar te heg, jy weet mens, soos jy nou gauw maar sy belangstelling het, is dit nou vir my ook een lekker ervaring gewees, en dit het weer aanleiding gegeet, tot heel wat stories in die koerant, en op Facebook, en navraag, waar was die plek, en ons het hierdie ou foto gekry, ek herken die koppie, maar weet iemand wat hier aan die gang was vroeger, of wie weet nog waar dit was, het is ook een ding wat ons nou gereeld op, ons het een Facebook groep, Laagvelders, dis ook een Afrikaanse Facebook groep, maar dis eintlik ongelooflik, hoeveel talig, en hoeveel mense, uit ander taal en kulturele groepe daan deelneem, maar so 30.000 actieve deelnemers zou ons graag glo, en daar plaas ons nou altijd iets hier oor die Laagveld, of iets moois, of ons vra, of onthou julle hoe dit so was, of iewers in die Laagveld, of lang gelede in die Laagveld, en daar julle informele gemeenskapsbetrokkenheid geniet ek geweldig baie op die stadium. Ja. Ons gaan nou verder lekker keier in die Papa Chef kombuis, voordat ons met dit uitkom, ons het vandag een speciale iets wat ons wil gee. Maar voordat ons dit gee, wil ek net sê, toe my kosma vir my kom keier het in die Laagveld, Irida de Tooi. O ja, goeie ou vriendin van my. Ja. Kom keier het, en sy hoor dat haar moontlikheid is dat Marius Bakkes by die geleentheid kan wees. Is die eerste keer wat ek daai kosma voorby gesê het, ek kan nie glo Marius kom nie. En die opwindheid in haar oor dan. O ja, nee, ons het baie saamgewerk vir oor jare, baie goeie vriendin, ja. As my kosbaas so geïnspireer is deur jou hier, so is ons groter geïnspireer vandag, is 'n groot verrassing. Baie dankie. Ons gaan verder lekker kuier in die kombuis, en baie welkom hier by die Papa Chef Show. Baie dankie. Dis 'n nifty bank hier, is hy ook in die Laagveld? Hy is, hy kom van die Laagveld af, ja, inderdaad. Marius, baie, baie welkom hier so. Jy is redig legende in eie eer. Ons is so bevoorreg. Ek dink my kosma, Irida de Tooi, sê vir my, wat dink ek om vir Marius op hierdie kosprogram te kry? Hy gaan my uithaal vandag, so ek hoop nie dit gaan gebeur nie. Nee. Kijk, lekker eet is mos nie een agressieve ding. Ja. deel van die lekkerbekke, is dit vir julle een ding om vir mense uit te wys op foute wat hulle doen met kos en goed. Jy het gesê, lekker eet moet maklik wees. Voel ja, ja, is, nee, kijk, soos ons ook vroeger in ons gesprek gesê het, ja.
Die lekkerbekke was juist so informeel as moontlik saamgestel. Ons het toevallig in Afrikaans geadverteer, so ons is 30 Afrikaans sprekende, so ons hoef nie Engels te praat nie. Jy eet ook lekkerder as nie hoef Engels te praat nie. Ek weet nie, jy het al achtergekom. So dit is eigenlijk baie eenvoudig, en wat ons nou wel, die is ook gesê het, ons gee ou die geleentheid om sy beste vir ons voor te sit. Ja. Hy moet besluit wat, en ons sit net aan. Daar is hy. Marius, in samenwerking met Afrikaans.com wil ons graag vir jou hierdie trofeetjie gee vandag, en ons wil vir jou regtig sê, baie dankie dat jy 'n plaaslike legende van die Laagveld is, al is jy nie van die Laagveld nie, nee. En jy het hierdie status verdien. Hierso, baie dankie, geluk. Ek voel baie geëerd, baie dankie. Ons is baie geluk. Ach, ons is nee. Net hierna terug, blijk gerus geskakel op die Papa Chef Show. Die Papa Chef Kombuis word moontlik gemaak deur Be Well. Savannah, kom ons geef julle 'n hande klap. Lisa met die donker bruin hare. Dit ruik lekker hierso. Het jy mooi goed dopgehou? Ek ruik daarom die boontjies wat brand. Oh nee, ek het hulle probeer dophou. Probeer. Dit is in die geruik. Die beet is in. Dit is ja. Die beet is in. Die boontjies het nie gebrand nie. Nee. Alles mooi dopgehou. Everything is good. Alles lyk of het staan hierso. Ja, ek hoop so. Baie dankie Lisa met die donkerbruin hare. Hier is vir jou voorskot dat jy op die program was. Kan ek vir jou drukkie gee? Jy mag. baie dankie. Kom skep vir lekker aan die klap. So dit is lekker onder beheer hier so. Ons ja, like so. Alles ruik lekker. Mm. Ek is seker dit gaan lekker proe. Dis ja. Bietjie op my sene wees met die lekker bekke koeling wat daar op die bank sit. Daar's. Maar jy sê vir my wat beteken Sondagmaal vir jou, as ek vir jou vraag, Sondagmaal. Nee, definitief moet 'n lekker braaistuk by, dit hoef nie noodwendig 'n skaapbout te wees, sien, hierdie varkmaagie wat jy vandag hier voorberei, is 'n baie goeie alternatief. Lekker braaistuk, ek dink bruin gebrande aartappeltjies en goeie groente, dit is altyd lekker, soos daai boontjies wat jy daar maak. As ek jou vraag, boereboontjies of boerpampoen? Nee, liever boereboontjies. Pampoen moet ek net in 'n goeie pampoenkoekie hê. Die verskil tussen daai koek pampoenkoekie en 'n koeksister moet suiwer akademies wees. Dis waar. Ons kan nie wag dat jy saam eet nie, Marius. Ons gaan nou weer saam met jou kuier. Ek is sê ons het baie pressure, Melanie. Ja. Okay. Yeah. Wat ons dinge regkry. So die potbelly is daarso in, ons beet is daarso. Ek gaan jou nou wys wat ons gaan doen. Om het alles bij mekaar te okay. krijgen. Ek het klein eitjies wat ek so gesny het. Okay. Nou, dit is TV-land. Ons het die 3 ure nie. So ons het 'n pokbelly wat nou so bietjie langer vir ons al klaar ja. gemind was. Ek gaan julle wys wat julle gaan doen. Hier in die laaste rukkie, wanneer jy begin om regtig te konsentreer op die vetlaag bo, sit jy jou oë se hitte van bo af hoër as jy daai stellingfunksie kan okay. hê om ja. net te konsentreer op die vetgedeelte. Okay. En dan 'n baie belangrike ding daarvan is om die hele tyd die vet af te gooi. Ons het daarvan gepraat. Ja, gooi die vet af soveel as moontlik en jy kan dit na die tyd gebruik om lekker dik te klop en dit so op 'n varsgebakte broodjie te eet. Ja. Mense, dit klink lekker. Yeah. Okay. Maar dis nie wat ons nou gaan gedoen nie. So, hierdie eitjies gaan ons net binnenkant ons pokbelly wat nou amper gaar is, ons gaan dit daar so pak. En dan in die kante, nie bo op die pokbelly nie. Want ons wil nie, hy moet karameliseer, want ek het gesê. Ja, jy het my die brein, gesê. Ons wil nie, hy moet okay, brand nie. Ons vond dit heen nie. Om dit, gaan ons net 'n klein bietjie sherry gooi, klein bietjie breinsuiker, en ons gaan die eitjies net so los aan die kant. Okay. Dit gaan amper soos 'n marmelade word wat ons gaan bedien saam met hierdie pens hier daarso. Okay. Okay, en dan 'n klein bietjie vars suurlemoensap bo oor die vet gedeelte. Ja. Dis al wat ons nodig het net om deur daai vet bietjie te sny natuurlik. Ja. En dan gaan ek julle net vinnig wys hoe gaan ons hierdie boontjie puree aan mekaar sit. En dan het ons amper alles wat ons nodig het okay. vir hierdie feesmaal. Ons is net hierna terug, bly gerus geskakel van die terug band. Die Papa Chef Kombuis word moontlik gemaak deur Be Well. Ja, hier is natuurlik al jou harde werk. So daar is die pensie tot daar. Voordat ons om nou verder gaan, bietjie woemagie hierso. Gaan van die eitjies, wat ek gesê het, op die kant sit. Op die kant. En ons sit die eie daarin.
was genoeg vet wat nog onder is, ons hoef jy nou weer buiten sit. Ek sien so, dan een klein bietjie sout en peper recht boor die eie. Oké. Okay. En daar so, en dan klein bietjie lemoen. Sielemoensap. So oor die pokbillie aan die kant. En dan, Melani, geef vir my een bietjie van die sherry of so aan. Ja, is nie om te slik nie. Ek wil eindelijk. Ons gaan alweer daar so gooi. Kant. En dan al wat ons gaat doen, is gaan hom terugsit in die oond gauw, een bietjie van hom vergeet aan die kant. Dit gaan nou mooi geure maak. Dit gaan alles net mooi met mekaar trou. En dis wat ons wil hê moet gebeur. Melani sê vir my, het jy een cheat meal? Ek het een cheat meal. En dit is donuts. Ek sal bijvoorbeeld 7 donuts een dag eet. Letterlijk, ek het dit al gedoen. En dit was heerlijk. Maar dit is nie enige donuts nie, dit is Krispy Kreme donuts. Dit is heerlijk. 7 donuts? 7 donuts. In een dag? In een dag. Jy krijg ons al groot bokse. Ja, jy krijg al groot bokse. En ek het alles. Ek het alles. Verslenter. Dit was weg. Dit is in my maag. En toe by my jippe. Ek hoor dit was Krispy Kreme. Ja, nee, dit. Maar ja, al die donuts wat in my maagie was, het die jippe toe gegaan. Maar ek is nou goed. Ek weet ek moet bietjie stadiger met dit. Kon jy slaap daai aand? Heerlik, ek het heerlik geslaap. Nie eens 'n hoofpyn nie, niks nie. Dit was die lekkerste suiker in name ooit. Dit was wonderlik. Ek wil nou nog 'n donut hê, nog 7 meer. Ek is bly, jy kan nog 7 donuts gekoop het te goed. Maar, hoekom ek jou vra? Het was beslis ook een moeilike jaar gewees vir kunstenaars en mense in die vermaaklikheidsbedrijf. Dit was. Splinter nuwe kunstenaar, jy is al 10 jaar in die bedrijf, maar is nou 1 jaar wat jy dit professioneel doen. Ja. Platemaatskapie, bemarkingsmense, opname van liedjies, solo kunstenaar wat self uitgee, baie geld wat jy daar insit, en hier kom die inperking. Hoe bly jy positief van hierdie nou? Want, ek bedoel, dit is 'n kapitale inlee wat jy gesit het, 'n kapitale inspuiting om te kom waar jy is. Ja, nee, kyk, wat ek in hierdie tydperk gedoen het, is ek het die geleentheid gebruik om musiek te skryf. Ja. So, en meeste van die kunstenaars met wie ek ook gesels het ook daai geleentheid gebruik om musiek te skryf. En dit het vir ons bietjie, weet, ons moet bietjie terugstaan en ons moet bietjie dink aan dinge. En wat ons eintlik wil doen, ons kan nie net sing nie, ons moet iets bydraand ook doen om ons te ondersteun. Maar ek moet sê, as het nie vir my bemarkingsplan de Marketing Zoo was nie, dan sou ek letterlik, ek sou nie so baie geleenthede gehad het in daai tydperk nie. Ek het nog steeds seker gemaak dat ek as 'n kunstenaar, 'n nuwe opkomende kunstenaar, daai geleenthede kry om my talent met die mense te deel op sosiale media. So ja, ons het vir kunstenaars ook daai geleentheid gegee om bietjie te, as ek kan sê, interact met hulle mense, hulle fans. En ja, nee, ek meen ek daar's baie positiewe goeders wat ons kan uithaal, meer as negatief, so, ja. Baie goeie antwoord, ek hou daarvan, want ek weet hierdie nuwe jaar wat kom, gaan al die feeste en goed weer wildwarm wees, so dan wil ons jou op elke verhoog sien. Ok, ja, maak seker jy boek vir Melani. Ek wil julle sê, julle gaan al sien hier in die einde van die program, julle wil al by julle feest sê. So wat ek gedoen het, hier so terwijl jy gesels het, ek het bietjie balsamisa sout oor die beet gegooi, en klein tomaties, grove sout en peper. Ek gaan vir jou vra om bietjie vir my van hierdie lekker vars team hier so af te plik, ons gaan bietjie van dit al by sit, net vir die geur af haar, en dan weer eens gaan ek klein bietjie sielemoensap hier so opsit. Ek voel sleg om die plantjies so af te ruk. Nee, dis kruie. Hulle moet afgeruk word. Daar is hy. Ek gaan hierdie, ja, daar is hy, 100%. Mooi kleren wat daar so is. Ja, daar is mooi kleren. Ek gaan hom in die oond sit. Ek gaan nou eerst vraag vir Herwijn om vir ons een liedje te speel. Want ons begin nou honger te raak. Ek hoop, julle is al honger. Band, vat het weg. Ons is nou weer terug. Welkom terug by die Papa Chef Show. Dit begin so lekker te ruik hier in die kombuis. Hierdie lyk soos wat my ouma dit gemaak het. Ek wil nou net sê, my pa maak het net so. Maak jy dit net so? Hy maak het net so. Al wat nou moet bykom is bietjie geel sout en bietjie botter. Maar ek gaan jou wys wat ek met dit gaan doen. Ek gaan 'n bietjie verder vat as dit. Maar die prinsip van dit bly presies dieselfde. Okay. Ons pokbillie is in, ons beet is in. Ja. Soos wat jy by die huis kan sien, is eintlik baie eenvoudig om dit te maak. Is 'n sondag ete wat jy die oond kan vergeet. Die enigste ding wat harde werk is nou maar eintlik die boontjies. Ja. Die res gaan jy net nou en dan na die oond toe en kyk of alles nog reg is. Maar, voordat ons kan eet,
is het eerst tijd voor, weet je wat? Nee, die niet. Die smaaktoets. Smaaktoets. Het is tijd voor die smaaktoets hier op die Papa Chef Show, wanneer ons met ons gasten so'n bietjie pret het en hulle palette toets. Nou, vandag het ons vir Marius Bakkes, alias, grootbaas by die Lekkerbekke. So ek is seker, jou palet is baie goed, Marius. Man, ek hoop so. Ons moet sien wat jy hier Tien Melanie, met daar boerekos achtergrond van die plaas, so ek seker, jouw palet is ook baie goed. Wel, sal maar sien. Vat ons langslikke of kortslikke? Ja. Dit is alles, hele keuse. Hoe dit werk is met hierdie smaaktoets, dit is ons ander smaaktoets. Binnenkant is daar drie botteltjies. Elkeen het ietsie in. Okay. Dis die ietsie wat ek soek. Ek soek die antwoord af. En daar ietsie kan soet wees, dit kan sout wees, dit kan sier wees. Dit is een competitie en ons soek een wenner, tussen julle twee vandag. Miskien as jy net een bietjie gaan proe, gaan jy nie rarig kan weet wat het is. Jy kan net een keer slik. Okay? So jy moet precies rarig op die rechte oomblik genoeg vat. Links na rechts. Is julle reg? Dit is reg. Julle kan julle boksie so bietjie achter toe trek. En ek gaan julle aftel op 1, 2, 3. Julle kan begin met struikie nummer 1. Woe! Wat denk julle sit? Ek denk, dis asyn. Marius? Dis is een balsamische asyn. Marius is reg. Balsamische asyn op daai ene. Kom, Erikie, kom ons dink het gaan beter gaan. Wat denk julle? Nummer 2. Wat denk julle struikie nummer 2? Ons is asyn met die oorligheid in. Struikie nummer 2. Kom ons beweeg aan, kom beweeg aan. Nummer 3. Ek weet, dis Coca-Cola. Coca-Cola! Ja! Geen verhelp op daar, Erik, ons geef hulle lekkere klap. Rai, wat ben julle? Wil julle weet wat ben julle vandag? Wat wen ons? Niksie! Ons is daar weer terug! Melanie, ek gaan vir jou vraag of jy asseblief vir ons hierdie in die voedselverwerker sal sit. Ek gaan jou vandag my geheim vertel met hierdie. Okay. Klein bietjie botter terwyl het warm is, gaan ons insit daar so. Dan, geelsout, die veilige geelsout. Ja. Okay, want jy krijg 2. Hier is die veilige ene, so hy het niks van die lelike goed in nie, het is net vir absoluut geer. Klein bietjie gewone sout ook. Okay. Peper. En dan, vir klein bietjie sierigheid, net om alles mooi te bring en om daar extra romerigheid te gee, bietjie van B-Well se canola mayonnaise. Okay, sure. Wat ons gaan gebruik hier so, net een bietjie van hulle insit. Soms so punt. Ek het nog nooit so iets gesien dat mens dit ja, insit nie. Ja, hy gaan dit so nie, lekker romerig maak. Sure. Al wat jy moet doen is, hier so sê jou lepel. Okay. Voedselverwerker hier achter jou, skep het daar so in. Okay. Dan sit jy vir ons aan. Maak ek hoor. Dis wat ek vir jou vertel, al die recepte van vandagse program is beskikbaar op afrikaans.com. So as jy voel jy het iets gemis, moet jy jouself hier bekommer. Is alles daar so beskikbaar. Ons gaan amper eet, maar is nou eers tyd vir die eieruitdaging. Eieruitdaging. Die eieruitdaging. Wat het eerste gekom? Die hoender of die eier? Gooi die ligte. Kom, ons vind uit. Voor julle is daar 3 kaartjes. A, B of C. Julle as een span besluit wat sê julle wil oopmak. Wat sê 1? Ek hou van B. B. Ons gaan met B gaan. Ok. Marius, gaan jy vir ons die uitdaging dan lekker hard lees? Is hy. Hompieke dompie. Sit op die wal. Hompieke dompie het afgeval oogriet.
Nou is daar eierslaai. Hier is jouw uitdaging. Maak een eierslaai binnen 60 secondes. En die instructie is, dop je eier af, kap eier op, vroeg biewe op mijn reis bij en een kat spoegie sout. Al die is 60 secondes. Denk jullie kan vragen eierslaaikie maak dan voor jullie? Wees probeer. Is recht. Kost je hulle lekker aan de klap, kost stel hulle af. In 3, 2, 1, eierslaai! Kijk, ik moet ons ontdouwen, Jotten. Sy Marius. Moet ek bevaardig het nie. 30 secondes oor dan so. Genade tof. Okay, en Marius dan gaan ons... voor wees. Marius is voor. Marius voor. Kom, jy moet wikkel. Moet ek kom makkelijk, so insit. Sit ons voor jou. Okay. Nie. Jy moet optrek. 15 secondes. Kom, stel hulle af. Ek moet op. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 3, 2, 1. Ja. Fantastisch, jullie. Oh, kom eens kijken. Hoe lijkt dat? Dat is een gemorsie bij mij. Marius, jij lijkt nogal nekies. Wijs een beetje voor de camera zo. Shoeie. Ja. Yes, daai lyk nou baie goed as so Marius, behalwe daai eier wat so bietjie swart is, né? Lyk amper soos 'n kosblik eier. Ek gaan julle nou verduidelik wat ons gaan doen om al hierdie bymekaar te kry. Kom ons gaan haal bietjie daai varkpensie vir ons uit daar. O, heerlik. En ons beet. Begin by die beet. Sjoe. Sien hoe mooi is dit? So as ek het kleren, nou, ja, as ek het nou by die huis maak, moet ek precies nou so lyk. Hy gaan precies so lyk. Mm. Jy het ons nou stap vir stap ja, gedoen. Ek het, ja, jy het my mooi gewys. En dan ons vark pensie. Hier is die een wat ons vroeger vandag al gemaakt het. Wow. En daar is die eie, hoe mooi het hy gemaakt, met die vetjie daar so. Lyk so goed. En al wat ons nou moet doen, is om hierdie by mekaar te sit. Mm. En dan gaan ons een feestmaal hê. Ja. Marius, ek hoop jy is reg daai kant, want ons is amper daar so, ons is net hierna terug. So, nou moet ons net alles hier op hierdie bord kry. Ons varkpensies uit hier so. Ja. Jeg, daai is crispy. Hoor jy? Ja, ek hoor. Dit is precies wat ons soek. Sjoe. En alreeds hoekom dit gebeur het, is omdat ons nou nie die karamelisering toegelaat het. Ja. Okay. So daar het jy dit as jy ooit gewonder het. Ons gaan nou net hier so. Jo, hoor die klank. Marius, hoor jy die kant? Prachtig. Snij vir elkeen so'n klein blokkie af. Daar is altyd nog. En dit is wat ons soek. Joch, dit lyk mooi. As jy kyk daar, die camera sappige is. Joch. En nou gaan ek jy wys hoe kan ons hierdie baie mooi opdien. Daai boereboinkie puree wat jy gemaakt het vroeger. Ek hou van hierdie deel. Dit is soos 'n kind op sy eie. Jy ja, maak die bord mooi. Ek hou van dit. Ek hou van dit in die middel van ons bord. Ja. As jy hom net so draai. Daai is 'n baie lekker chef manier om op te dien. En daar so. Daar hier die beet wat ons gemaakt het. Ons gaan bietjie van dit opsit. Mooi. En jy kan altyd jou eie prentjie skep. Net soos wat jy wil doen. Vooral jy wat nou hou van om te verf ook hulle. En my ma het altyd gesê dat enige bord kos die mooiste kleren in met hy. As hy so dal is, dan is dit nie lekker nie. Hierdie is prachtig. Like eikies is daar so. Groot chef geheim. Mm. Klein bietjie swart peper op die einde. Moe nie dat die mense dit self doen nie. Jy sit dit op en jy los dit daar. Daar is 'n goeie wenk. Sien daar, dit ruik lekker. Dit lyk prachtig. Dit kyk lekker. Ja, dit doen. Ek hoop dit gaan lekker proe. Ons vind dit hierna uit, of Marius vir my sy stamp of approval gee, bly gerus ingeskakel.
was vandaag een besonderse lekker keier. Van plaas tot Laafveld en oorster tussenin. Marius, baie, baie dankie. Nee, was een groot voorreg om te wees, baie dankie. Was redig, ek het jou stories en alles so, so geniet. En jy is redig een baie groot inspiratie vir baie mense. Baie dankie dat jy so was. Melanie, was so lekker saam met jou in die kombuis gewees. Baie pret saam met jou gehad en jy is redig handig in die kombuis. Ek hoop jy gaan hierdie gaan probeer by jou huis. Ek gaan jou op hoogte hou en ek gaan het probeer. Jy kan nie so laat kook soos jou ma nie. O nee, ek sal nie op so latere ouderdom nie. Nee, ek moet nou begin. As jy enige van vandagse resepte weer wil sien, ga asseblief na afrikaans.com en jy kan al die resepte daar so kry. Ek wil nou vir julle een geskenkie gee hier so dat julle gekom het naar die program toe vandag. Daar is hy, daar is ons vir jou voorskootjie om te sê, jy was op die program gewees, baie dankie julle. Julle kar om aanset. Ons het nou nog een verrassing en Melanie, ek het jou nodig vir hierdie verrassing vandag. Sal jy, asseblief, saam met ons wonderlijke band, Havana, vir ons jou nieuwe enkelsnit sing vandag? Natuurlijk, met liefde sal ek het doen. En dan gaan ek en Marius verder so lak hier so, bykie begin eet, en dan gaan Marius sy arm draai, laat hy vir my een goeie review skryf, saam met die lekker bekke oor hierdie kos, en dan vat ons dit van daar af. Baie dankie, laat julle saam met ons gekeur het. Ons is volgende week weer terug. Selfde tyd, selfde plek, net hier so, op jou gunsteling platform. Marius, Melanie, baie dankie. Zal
Die Papa Chef span en gaste se hare en grimering word versorg deur Salonique. Die Papa Chef span word veilig op die pad gehou met die komplimente van Barberton Otto. Die Papa Chef kombuis se toerusting word met trots verskaf deur Jubel Yes Catering Equipment. Tegniese en klankversorging moontlik gemaak deur AVS Hire. Die Papa Chef stel word opgemaak deur Coral Bloom Events, Mr. Price Home en Lotte's Pine Furniture. Afrikaans.com, jou tuiste vir alles oor Afrikaans.